Hallo almal, ek skuld julle seker verskoning en 'n verduideliking. Ek is bitter, bitter, bitter jammer dat ek so lank op die lug was en vir julle enigiets gedeel het. Moenie worry nie, moenie bekommerd wees nie, ek het nie van die bus afgeval nie. Ek was in die laaste 5 maande werkloos en ek moes dringend 'n plan maak. So ek is besig om 'n nuwe besigheid te begin, net om vir julle so 'n vinnige update te gee. Ek gaan 'n klomp goeders doen wat die Here my talent voor gegee het. Ek wag ongelukkig net nog vir 'n paar masjiene. Maar sodra dit gekom het, kan ek aangaan. Intussen is ek verskriklik besig om voor te berei vir die nuwe besigheid met katalogiste en alles bymekaar te kry, advertensies te maak, sodat wanneer die goed hier so is en ek kan in die gang kom, laat dit alles vlot verloop. Bid asseblief vir my vir voorspoed en wysheid. Baie, baie dankie.